Die CVO skool Orania is in vele opsigte uniek. Uniek omdat dit net 380 leerlinge het, maar reeds tot 'n streekskool in die Noord-Kaap gebied gegroei het. Meer as 30% van die skool se leerlinge kom dan ook van verder as 10 km van die skool af. Nou wat maak die skool so uniek? Sekerlik die akademiese standaard, wat verseker dat onderrig van uitnemende kwaliteit aangebied word, waarvan die platform dan ook goeie sprekende voorbeeld is, maar ook die karakter van die skool. Karakter wat daarvan getuig dat ons onbeskaamd Afrikaans is, trots Christelik. Ons is wie ons wil wees en ons doen moeite om beide die Christelike karakter, sowel as die Afrikaanse karakter, dan ook in praktyk uit te leef. En dit beteken dat die skool werklik uniek is in elke opsig. Die vraag is, wat bied Orania CVO skool? Ons het 'n diensooreenkoms met die BCVO wat so tussen 30 en 40 skole diens aan hulle bied. Binne die BCVO ontvang ons akademie, ons ontvang sport en kultuur. Dis al ons ligas waaraan ons deelneem is binne BCVO verband, al ons sport, ons kultuur. Dit gee vir die kinders 'n wye reeks blootstelling aan buitemuurse aktiwiteite. Boonbehalwe dit, natuurlik ons akademie, bied die BCVO vir ons akademiese advies. Hulle lewer handboeke aan ons. Saam met die BCVO behoort ons ook aan die IEB, by wie ons matriekeksamen skryf. Ons het die afgelope 25 jaar geen matrieks wat gedryf het nie. So die kind kan binne BCVO verband 'n wye blootstelling aan kry aan sport, akademie en kultuurgeleenthede, en ons is trots daarop om deel van die BCVO te kan wees. Onderwys is dinamies en bied voortdurend klomp uitdagings. Een so uitdaging het ons nou die afgelope tyd weer beleef met die uitbreek van die coronavirus, waar die vraag opnuut gevra word, hoe kan die CVO skool Orania steeds bly verseker dat ons onderrig van uitnemende standaard aan ons leerlinge bied, om ook so op die voorpunt van onderwys in Suid-Afrika te bly. Nou wat dit betref het ons klomp huiswerk gedoen en klomp kundigheid ingekry wat ook hier op Orania is, om seker te maak dat ons die beste voertuig kry om op die ou end van die dag dan ook ons produk by ons leerlinge te kry. En daarom het ons spesifiek gekyk na platforms wat universiteite gebruik, omdat universiteite dan reeds klomp navorsing in hierdie verband gedoen het. Die platform wat ons gebruik is dus veel meer as bloot 'n platform waar 'n onderwyser sekere inligting met 'n kind deel. Hierdie platform is interaktief en bied vir onderwysers die geleentheid om inligting aan kinders weer te gee op verskillende wyse te kyk. Het 'n kind wel ingegaan, in hoe mate het 'n kind van die inligting gebruik gemaak, en selfs ook om kinders te evalueer ten opsigte van hulle aanleer van sekere nuwe leerinhoude. Daar waar ander skole, ander instansies moontlik kinders op 'n manier besig hou, is dit vir ons belangrik dat ons onderrigstandaard steeds bly verhoog. En dit doen hierdie platform dan ook vir ons. As personeel, as ouers en as leerlinge is ons dus opgewonde dat ons ook wat ons onderrig betref, deur hierdie krisis ook weer na 'n volgende vlak van onderrig kan beweeg. Ek dink die vraag is, watter voordele bied Kuberskool nou vir die skool, maar ook na die Grendeltyd? Nou in hierdie tyd gee dit vir ons geleentheid om met ons ouers en kinders te kommunikeer, om werk deur te gee,
om interaktief met hulle te kan werk. En dan wanneer die grendeltyd ook al opgehef word, dan gaan dit ondersteunend tot die klassituasie wees waar onderwysers baie op 'n deeglike manier vir die ouers kan sê, maar wat is die weekbeplanning, wat is die kwartaalbeplanning? En dan het ons ook 'n toekomsblik daarop. Ons werk daarna toe om uiteindelik ook 'n afstandsbeen daar te hê, sodat mense wat elders bly en nie deel van Orania is nie, ook kan inskryf by die skool en dis op 'n interaktiewe manier onderrig kan ontvang. Ons is baie opgewonde oor hierdie stelsel. Dit bied regtig vir ons 'n geleentheid om mense op ver afgeleë dorpe te bereik en om nuwe inskrywings te kan ontvang. Net soos Orania op die voorpunt van Afrikaner ontwikkeling wil wees, so is Orania CVO skool ook deel daarvan en is ons opgewonde om ook dan hierdie kuberskool bekend te kan stel.